Die geheim van die Swart Rivier. Hoofstuk 1. 'n Gerasel in die mis. Die mis het daardie middag vinniger as gewoonlik neergesak. Van 'n afstand af het die skaduwees van die bome langs die rivieroewer gelyk soos rye swart figure wat stil staan en elke tree van diegene wat nader kom dophou. Reina het haar baadjie stywer om haar getrek en na die grondpad gekyk wat glad geword het na die nag se reën. In die verte het die houthuise van die dorpie waar sy gebore is, agter die dik laag mis begin verdwyn. Dit was amper 8 jaar sedert sy huis toe teruggekeer het. Om in die stad te woon, het stadig aan haar kinderherinneringe aan Kalibiru dorp laat vervaag, totdat nuus oor haar pa se siekte haar gedwing het om terug te keer. Maar iets anders het vreemd gevoel van die oomblik af toe sy voet op die klein steiger gesit het. Die reuk van die Swart Rivier.